Kombuis word met trots geborg deur Van Loofren Wyne, meer as 35 jaar al 'n trots Suid-Afrikaanse gunsteling. Goeiemôre julle, my naam is Isel Hofman, ek is 'n leefstylchef en vanoggend het ek vir julle gevulde botterskorsies, of eintlik, kom ons sê dit maar eerder, dit is 'n lemoenpampoentjie wat ek gevul het met botterboontjies. Ons het songedroogde tamatie daar binne, ons het 'n eie en ons het 'n lekker spinasievulsel. Nou julle sal besef, hierdie resep het glad nie vleis in vandag nie. So ek kyk ook 'n bietjie uit vir die mense wat meer aan die vegetariese kant van die lewe probeer leef. Vooral op maandag, ek meen daar party mense glo regtig van gaan vleisvry op maandag. So hierdie resepie is ideaal net daarvoor. Nou, eerstens, waar begin ons? Nou, as 'n kind het ek altyd van my lemoenpampoentjie se doppies gebruik gemaak om my ertjies weg te steek. As ek dit nie wou geëet het, as my ma dit vir my gegeet nie. Ek is seker daar is ander kinders ook daar buite, maar intussen het ek groot geword en ek is actually baie, baie lief vir lemoenpampoentjies. Nou, wat ek vooraf gedoen het is, julle sal sien, ek het die doppies, ek het die pampoentjies gaar gemaak en ek het die binnenkant van die pampoentjies uitgehaal. Maar dit is nou in hierdie bak, want dit is wat ons vir die kors gaan gebruik. Ons gaan net eiers by dit voeg en dan het lekker meng. En dan is dit dan natuurlik die kors wat op die bokant gaan. Maar eerste begin ons nou met die vulsel. Nou hierdie vir die oomblik gaan ek dan net hier agter sit. Nou in my pan hier het ek slank begin eie braai met net 'n klein bietjie olyfolie. Ons kan hom aansit. Ek het ook hierdie spinasie lekker in warm water geweek totdat dit lekker sag is. Ek het van 200 gram baba spinasie gebruik gemaak. Nou terwyl hierdie net gaga opwarm, kom ons hardloop gaga oudergewoonte deur die bestanddele. Ons het natuurlik ons halwe teelepeltjie swart peper, die fyn gemaalde swart peper. Hierdie is 1 teelepel eie poeier, 1 teelepel gedroogde tiemie. Dan het ons 1 teelepel sout. Ons het 1 teelepel vars knoffel wat ons hier het. En dan hierdie is so 80 gram songedroogde tamatie wat ek net vinnig vooraf opgesny het. Ons het dan natuurlik ons eiers. Ons gaan van 4 eiers gebruik maak vir hierdie 6 pampoentjies. En in hierdie bak is 'n blikkie botterboontjies wat ek reeds gedreineer het. En ek het hulle ook net so vooraf bietjie fyn gemaak net om die proses 'n bietjie aan te help. Nou hierdie gaan nou hier lekker in die pan, want hier begin die eie nou lekker saamgesels. Maar voor ons nou met al hierdie lekker dinge besig raak, vandag kuier Van Loofren se Sauvignon Blanc in die kombuis, want ons maak lekker van botterboontjies gebruik en dit vir my pair dit baie, baie lekker daarmee saam. So wat ons nou gaan doen is, ons gaan letterlik hierdie botterboontjies in die pan sit. Julle sal sien, ek gebruik van hierdie botterboontjies en die spinasie. Die hoofrede daarvoor is vir hulle proteïninhoud. Onthou, ons maak nou nie van vleis gebruik nie. So, ideaal, as jy sê nou maar hierdie resep wil gebruik, jy kan altyd dan natuurlik jou botterboontjies met vooraf bruin gemaakte malvleis ook vervang. OK, so hier het ons nou lekker ons botterboontjies in die pan. Ons het ons eie in die pan. En dan gaan ons nou van ons teelepeltjie vars knoffel hier ingooi. Ons het ons 1 teelepel gedroogde tiemie. Ons het ons 1 teelepel sout. Kyk hoe lekker trou die kleure nou saam in die panie vanoggend. Ons het ons eie poeier. Hierdie het dalk 'n so klein bietjie liefde hier uit die koppie uit nodig. Ons het ons halwe teelepel peper wat ons gaan bysit. En dan ons songedroogde tamatie. Nou hierdie, julle sal sien, dit is die wat in die olyfolie ingelê is. So ek het hulle net gedreineer en dan in stukkies opgesny. En nou gaan ons lekker net hierdie gaan lekker hier meng in die pan. Oeh, pas op maar vir die eie poeier. Ek sien hy spat nou hier op my pan vanoggend. Dit is maar 'n baie fyn poeier. Nou baie mense, jy kan van die eie poeier ook gebruik maak natuurlik in soppe en allerlei sulke goeders ook waar jy dan iets bietjie wil verdik en jy wil nie noodwendig van mesina gebruik maak of van koekmeel gebruik maak nie. OK. So hier meng ons nou net alles lekker in die pan. Sodra dit nou weer bietjie warm word, gaan hierdie nou lekker saam meng en dan gaan die botterboontjies 'n bietjie ontspan. Dis hy. En dan is ons vulsel amper so te sê klaar. Dis hy. Nou hier gaan ek dan net ons temperatuur op 1 sit. Laat dit net bietjie simmer. En dan, dit is nou waar die gedeelte
met die limoenpampoentjies se binnenkant gaan inkom. Ons gaan dan ook van een bakkie gebruik maak waar ek net gaga van 4 eiers. Hier voor ons gaan klits. Skuif het net hier op. Ons het ons whisk. Dis eier nummer 1. Ek hier hou ek altyd daarvan van die groot eiers gebruik te maak. En eiertjie nummer 4. Nou dit is regtig so eenvoudig soos ek gaan hierdie eiers nou klits. Ek gaan dit saam met my pampoentjies meng. Hierdie gaan ek vooraf net met 'n vurk bietjie sag maak dat die eiers net maklik daarin meng. Ek gaan my vulsel in my koppie skep. Ek gaan hierdie boop sit, bietjie van die slaai eie boor sit met 'n bietjie paprika en so 15 tot 20 minute in die oond en dan is hy reg om bedien te word. Julle ek sien vir julle môreoggend met 'n ietsie soets. Lekker donderdag.